Ek groet u, dis goed om weer saam te wees. Kom ons lees daar uit Prediker 3 en vers 11. Alles het hy mooi gemaak op sy tyd. Ook het hy die eeu, verwysende na die ewigheid, in hulle hart gelê, sonder dat die mens die werk van God doen, wat God doen van begin tot eind kan uitvind. So as baie diere spesies wat jaarliks hulle habitat verlaat, maar altyd daarna weer terugkeer om voort te plant. Die Afrikaanse woordelys noem dit aanpeilingsinstink. Aanpeiling-instink. Engels sê dit is homing instinct. Ons sien dikwels mense bring vliegduwe en laat hulle los op 'n plek waar daai duwe nog nooit voorheen was nie. Somtyds honderde kilometer van hulle tuiste af, maar wanneer hulle vrygelaat word, keer hulle terug na hulle tuiste toe. God het daardie aanpeil-instink in ons ook geplaas. Ons noem dit sommer homesickness for heaven. Ons verlang na 'n plek waar ons nog nooit voorheen gewees het nie. Ons is so gemaak, die eeu, die ewigheid het God in ons harte gelê. Die Bybel beskryf die hemel as 'n werklike plek. Johannes 14 vers 2, my huis van my Vader is daar baie wonings. As dit nie so was nie, sou ek het vir julle gesê het. Ek gaan om vir julle plek te berei, en as ek gegaan het en vir julle plek berei het, kom ek weer en sal julle na my toe neem, sodat julle kan weet waar ek is. Skrywer aan die Hebreërs, die beskryf hierdie as 'n stad, Hebreërs 11 vers 16, maar nou verlang hulle na 'n beter een, dit is 'n hemelse. Daarom skaam God hom nie vir hulle om vir hulle God genoem te word nie, want hy het vir hulle 'n stad berei. Die tyd op aarde is 'n vae verbeelding, 'n voorskou van dit wat in die hemel op ons wag. Die hemel is 'n werklike plek en ons verlang daarna. As ons mekaar nie sien nie, kan ek vir u sê, ons sien mekaar weer daar. Amen.